vanoggend het om in die huis van die Here te kan wees. Klink so vanselfsprekend. Klink so of ons dit maar net elke Sondag sê. Maar as ons besef wat se voorreg ons het om in die huis van die Here te kan wees, dan verander dit my gedagtegange oor hoe ek voel wanneer ek opgaan na die huis van die Here toe. Ek weet van baie maal het baie mense gesê in die lewe, dis net kerk, is Sondag kerk, is Woensdag kerk, is Vrydag kerk, is Saterdag kerk. Dis net kerk en dis al waaroor julle lewe gaan. En dan kry jy die mense wat soms net by die huis gaan sit en sê, ag, ek het genoeg gehad van kerk. Maar jy weet, as jy opreg is met die Here, dan besef jy die skrif sê, waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek in julle midde, so jy gaan nie kerk toe, om maar net kerk toe te gaan nie, jy gaan kerk toe, om 'n ontmoeting met die Here Jesus Christus te hê, want die skrif sê, hy is daar, waar 2 of 3 in my naam vergader. Daar is 'n ander skrif wat sê, moenie julle onderlinge byeenkomste nalaat, so sommige die gewoonte het nie. Want dit is mos net kerk, en kerk, en kerk. Dan beskik die Here tyd in jou lewe, wat jy smag, om maar net in die huis van die Here te kan wees. Want ek sê baie maal vir die mense wat ek mee aanraking kom in die lewe, elke aksie in die lewe het 'n reaksie. Pas op wat jy doen en wat jy sê vandag. Want dit verander dalk jou dag van môre. Die Sondagskool het 'n liedjie wat hulle sing. Wat sê, rondom Jerusalem is berge. So beskerm die Here sy volk. Jy weet, en as ek luister na dan wanneer hulle daai liedjie sing, dan kry ek 'n blydskap hier in my binneste, om te weet dat die Here beskerm die wat syne is. Ek het vanoggend vir 'n woord uit die woord van die Here uit wat vir die baie mooi beloftes gee. En ons hou van die liedjie wat sê elke belofte in sy woord is myne. Elke hoofstuk, elke vers en elke lyn. Elke seën in sy liefde rein, ja elke belofte in sy woord is myne. Maar as ek hierdie woord van die Here vat, en ek begin om lees en ek begin om studeer, en my lewe gaan nie meer oor wat ek wil hê nie, maar my lewe gaan oor dit wat die Here van my wil hê. As ek hierdie skrif vat en ek lees iets wat God nie behaag nie, dan verander ek dit outomaties. Die mense vandag so daar sê ek het nog die oortuiging gekry van sekere goed nie. Daar's gebooie in die Bybel opgeskryf. Baie kinders van die Here sê ons moet die 10 gebooie hou. Dis weg. Maar ek gaan net eers 'n rukkie hier stil staan. 10 gebooie hou. Dis mooi, dis goed. Dan sal ek sê ek het nie oortuiging gekry van wat ook al in die lewe nie. Die Here het my nog nie oortuig dat dit verkeerd is nie. Het jy al die skrif gelees? En ondersoek gaan doen oor dit wat jy sê nog nie oortuiging kry. Want as dit in die Bybel staan, jy mag dit nie doen nie. Gaan die Heilige Gees nie vir jou oortuiging gee, jy mag dit nie doen nie. Want ek kan nie die beginsel van Christendom verstaan as ek nie die woord van die Here begin lees nie. Ek het baie maal vir die mense gesê, jy moet 'n gebedsverhouding met die Here hê. Dis die beginsel van godsdiens. Na mate die tyd aanloop, kom ek agter ek was verkeerd. Want ek weet nie hoe om 'n gebedsverhouding met die Here te hê, as ek sy skrif nie ken. Toe Jesus in versoeking was, deur die duiwel, het die duiwel die skrif geken. Want hy het hom gekwoteer en gesê, daar staan geskrywe. Maar Christus Jesus het hom weer lê uit die skrif uit. En gesê, daar staan ook geskrywe. So vir elke verskoning wat ek het,
is daar iets in die skrif geskrywe. En ek het baie maal vir u gesê en ek gaan dit vandag weer sê. Skrif sê die boeke gaan geopen word. En hierdie boek gaan deel van dit wees. Ek sal gister met my vrou praat. Ek kry deesdae soebrand vir niks en sy sê ja, jy moet ophou pap eet en ophou brood eet. Ek sê daar's nie 'n woord pap in die woord van die Here nie. En ek het 'n app op my foon wat die Bybel is, die hierso. En ek gaan sit pap in die ek soek die woordjie pap en dan kom glad nie daarvoor. Né? En ek sê die woordjie brood. Hoeveel amper 209 iets in die 90 keer as ek onder korreksie. Kom die woordjie brood, ek sê ek mag pap los. Maar ek kan nie brood los nie, want die woord van die Here sê jou brood en jou water gaan gewis wees. My vrou sê ja, maar daai tyd se brood. Ek sê ja, maar ek lewe nie daai tyd. Ek vat die woordjie brood vir vandag se brood, want ek lewe vandag. OK? Hierdie skrif werk van daai tyd af tot vandag. En wat hier opgeskrywe is ja en amen. As jy die beskerming van die Here Jesus Christus soek, rondom Jerusalem is berge, so beskerm die Here sy volk. Moet ek in sy woord bly? Moet ek sy opdragte uitlewe? Moet ek doen dit wat hy van my verwag? Jesaja 43 sê. Hy sê maar nou, so sê die Here, jou skepper, o Jakob, jou vermeerder oor Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos, ek het jou by die naam geroep, jy is myne. Nou sal baie hierdie woordjie vat, hierdie skrif vat, en sê ja, dit is vir Israel, en dit is vir Jakob, dit is vir die uitverkorenes en baie mense van die Bybel en sê, hier is 'n uitverkorengsleer in die woord van die Here opgeskryf. Ja, jy is gekies van die voormering van die aarde af. Wil jy teregstel? Die skrif sê die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Want God se genade trek my na hom toe en leer my om hierdie wêreld en sy begeerlikhede wel te roep. En as die godheid na my kyk, die woord van die Here sê sy oë deurwandel hierdie aarde op soek na diegene wie se hart onverdeeld op God gerig is. Onverdeeld. Kyk God hierdie aarde. Ek dank die Here vir kinders. Laasweek of die week, ek kan nie onthou nie, begin my 2 kleintjies sê, hoe groot is Jesus se kop? So groot is die aardbol. Die vrou sê, die aardbol is Jesus se voetbank. Maar hoe groot is Jesus dan? Want hy is alomteenwoordig. Hy is hier in Suid-Afrika en aan die ander kant van die wêreld. Wat se kant van die ander kant van die wêreld? Kom ons sê sommer Amerika. Hy is daar ook. Hy is alomteenwoordig. How big is God? Hy sien elke beweging van elke persoon op hierdie aarde. Hy weet of jou hart onverdeeld op hom gerig is. Hy sien wanneer ek verkeerd doen. Ongelukkig sien die wêreld ook wanneer ons verkeerd doen. Maar die wêreld sien nie wanneer ek uitroep en sê, Here, help my, vergewe my. En daarom oordeel hy die wêreld soos die wêreld. Maar God kyk na my en jou uit 'n ander oogpunt, want hy sien, ek het geval, ek het bely, ek staan op en ek begin weer. Hy sê, maar nou, so sê die Here, jou skepper, elkeen van u wat in hierdie gebou sit, elkeen van u wat 'n toehoorder is van hierdie woord, God is jou skepper, want die
sê, wees nie bevrees nie, want ek is jou verlosser. Ek is jou verlosser. Ek het jou by die naam geroep, jy is myne. As jy deur die water gaan, is ek by jou. En deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur die vuur gaan, sal jou nie skroei nie. En die vlamme sal jou nie brand nie. Want ek, die Here, jou God, jou Heilige van Israel, of die Heilige van Israel, jou Heiland, ek het Egipte gegee as losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek, omdat jy kostelik is in my oë, hoog geag is. Ek het jou lief, daarom gee ek mense in jou plek en volke vir jou lewe. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Ek sal jou geslag van die ooste aanbring en jou versamel van die weste af. Ek sal sê aan die noorde gee en aan die suide hou nie terug nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die eindes van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem is, wat ek geskaap het tot my eer, wat ek geformeer het, wat ek gemaak het. Vers 8 sê, kom ons wag net eers 'n bietjie daar. Elkeen wat ek geskaap het, elkeen wat ek geformeer het, sê die Here jou God. Ons hou daarvan om die skrif te quoteer, wat sê ons is gemaak na die ewebeeld van God. Want God het vir Jesus gesê toe op begin van die wêreld, hy sê laat ons mense maak na ons ewebeeld. Manne en vroue. So ons is geskape volgens God se woord. Nou vat ek hierdie skrif en ek roep uit vanoggend na u toe, en die woord van die Here roep uit na u toe. Hy sê ek het jou hoog geag. Jy's meer werd as baie mossies. Maar jy weet, die kinders van die Here vat hierdie woord en hy gee dit vir my. Dis myne, die wêreld daar buite, dis nie joune nie. Ek wil vanoggend uitroep na die wêreld daar buite en sê God het jou meer geag as baie mossies. Hy het jou hoog geag. Staan vanoggend by die nagmaaltafel. Hy het sy lewe gegee, maar nie vir die regverdiges nie, maar vir die onregverdiges. God sê vanoggend vir die wêreld daar buite, ek het jou geformeer. Ek het jou lief. Ek gee om vir jou. Ek is jou skepper. Hoe kan jy dit sê? Luister mooi wat sê die woord in vers 8. Hy sê bring uit die volke wat blind is en tog oë het. Luister wat sê hy. Gaan weer. Bring uit die volke wat blind is en tog oë het. Wat doof, die doofes wat ore het. Nou wie is blind? Maar hulle het oë wat kan sien. Is die wêreld daar buite wat vasgevang is in die genot van hierdie wêreld, wat nie sien na die liefde van Christus, wat hulle wil vrykoop van hulle sonde en ongeregtigheid nie. Hulle is blind, hulle kan nie sien nie. Daar is 'n roepstem vanoggend na die wêreld daar buite, wat roep en sê kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, ek sal vir jou rus gee. Maar ongelukkig in die tyd wat ons in lewe, het die kerk, 'n wêreld, hulle self op 'n platformpie gesit. Ons is untouchable. Ek is beter dan jy. Die Christendom van vandag dink, hy kan die wêreld daar buite oordeel, want ek is beter as hy.
sê vanoggend, kom na my toe. Almal wat vermoed en belas. Ek sal vir jou rus gee. Ons maak vir ons skatte bymekaar in hierdie wêreld. Dan sê ons is God wat vir ons sorg. Is jy seker God sorg vir jou? Ek sê as jou hart jou nie veroordeel nie, het jy vrymoedigheid na God, maar God is meer as jou hart. Hy weet alles. Ons sit vandag in die genot van hierdie wêreld. Dan sê ons God sorg vir ons. Vanoggend sê die woord van die Here vir my en u. Ek sê God soek na die blindes, die wat blind is maar wat oë het. Wie is blind as iemand kan sien maar hy sien nie? Iemand wat doof is maar hy het ore. Is dit nie hoe die liggaam van Christus lyk? Die woord van die Here sê duidelik. Hulle sal julle erken dat julle my disippels is weens die liefde wat julle vir mekaar het. Ek het baie maal gesê ons verstaan nie liefde nie. En ek sal dit tot vandag toe sê. God se liefde tree vir my en u in van die begin van die wêreld. Sê want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie. Die probleem kom in ek en u moet die keuse maak om in hom te glo. God se liefde is oneindigend. Dan sal die mense daar buite sê, ek luister na 'n preek van oorlede om Jimmy Swaggart so tyd terug. Ek gaan dit in Afrikaans sê want hy is Engelsman en ek is Afrikaansman. Hy sê kan 'n God van liefde 'n siel in die hel gooi en hom nog self regverdig daarby? Ja, hy kan. Want dit is my en die keuse. Of ek sy seun as my persoonlike saligmaker gaan aanneem. En wanneer ek sy seun as my persoonlike saligmaker aanneem, dan begin daar 'n verandering in my lewe kom. Gaan luister bietjie as jy in 'n gesprek is met mense. Waaroor praat hulle? Ons kan ure lank gesels oor die drek en die gemors van hierdie lewe. Ons kan stry. Ek praat nou uit 'n man se oogpunt oor wat se kar is die vinnigste. Wat se sprei kan sprei die beste? Wat se rekenaar is 'n part, is wat se part? Ons kan ure lank daaroor praat. Ons kan ure lank stry. Ons kan my kinders goed praat. Maar daar's 'n liedjie wat sê kinders van die Here praat van die Here. Halleluja. Hoe lank sit ek in 'n gesprek voor ek 'n gesprek draai na die dinge van die Here toe? Want as ek die woord van die Here begin studeer, dan begin hierdie woord lewendig word in my binneste. En Christus Jesus het tussen die hoere en die tollenaars gesit. Nie deel geword van hulle nie, maar hulle gedraai na hom toe. Gesê gee vir julle kans. En die wêreld die buite. Vandag se lewe, weet jy wat maak ons? Ons bring die hoere en die tollenaars in skande en ons gaan verneder hulle. En ons dink ons doen iets. Het jy gehoor, daai is 'n drug addict. Goed vir niks. Ek luister nou die dag. Ek kan nie onthou of ek geluister of my vrou gelees het nie, maar hulle sê niemand op hierdie aarde is useless nie. Nee, dis nou net iets anders. Hy sê want jy kan hom altyd gebruik vir 'n bad example.
iemand wat sleg is. Weet jy hoe kyk Jesus na jou? Hy sien 'n juweel wat net in werking gesit moet word, net verander te word. Hy sien nie 'n slegte mens nie, hy sien iemand met slegte gewoontes. En wanneer ek begin en my lewe vir Jesus Christus gee, dan begin ek hier van binne af 'n verandering kry. As omstandighede swaar is, dan staan 'n huppel in my stap, want ek weet my God lewe, hy's 'n werklikheid. Die wêreld daar buite sê is goed vir niks. Christus sê, you're good for good. Ek kan jou verander. Ek luister die laaste tyd na wat mense praat en sê. Nou 2 maal gehoor sê, kan dit wees dat God jou so verander? Kan dit wees dat God jou verander het? Nie 'n mens nie. Ons het gedink jy gaan niks uitdraai nie. Maar kyk nou. Weet jy wat sê die woord van die Here vir my? Bly in my liefde. Ek het vanoggend vir jou gesê die woord van die Here, moenie angsbevange rondkyk nie. As jy deur die water gaan, dit sal jou nie oorspoel nie. Kyk vanoggend bietjie terug in jou lewe. Hoeveel keer was jy deur moeilike omstandighede gewees? Wat jy gesê het, Here, ek weet nie hoe gaan ek hier deurkom nie. Kyk 'n bietjie terug. Het jy gevoel het, Here, ek is besig om te vergaan? Dan kom die God van hemel en aarde en die skrif sê, roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. As 'n sondaar roep jy uit, sê Here, help my. Ek het baie maal vir u gesê, ek het in die kerk groot geword. En terwyl ek in die kerk groot geword het, ek baie dinge gesien, my oë, baie dinge gehoor. Maar ek het nooit my hart vir die Here gegee om aangeneem as my persoonlike saligmaker, en as die Here my kom haal het voor daai tyd, was ek hel toe. Hoor wat ek vir u vanoggend sê. As die Here my kom haal het, voordat ek my hart vir die Here Jesus Christus gegee het, en hom aangeneem het as die koning van my lewe, was ek hel toe. Ek het net begin jeugdienste toe gaan. 13 jaar oud. Toe roep die Here my om vir hom te gaan werk. Ek het nog nie my hart vir die Here gegee nie. Hoor wat ek vanoggend vir u sê. Ek het my vrou ontmoet, ja, ek het geweet om te vas. Ek het geweet om te bid. Ek het geweet om 'n mooi lewe te lewe. Ek het my vrou ontmoet toe ek 26. Wag, sy saam met kerk toe gaan. Jy reg lê. Reg wees. Hulle moenie 'n vinger vir jou kan wys nie. Maar as jy by die kerk sit, Here uitstap, was okay. Ek kan ons maar aangaan met ons nonsens. Want ek het nog nie my hart vir die Here gegee nie. En die Here kry 'n ingryp in ons lewe. En ons gee ons harte vir die Here. En toe ek my hart vir die Here gee, my vrou hart vir die Here gee, toe verander die Here omstandighede. Ek het verskonings gehad. Hoekom ek nie kerk toe kan gaan nie? Toe ons harte vir die Here gee, en die Here in ons harte begin werk, toe soek ons verskonings om by die kerk uit te kom. Toe maak ons planne om by die teenwoordigheid van die Here te kan wees, want daar's 'n verandering in my binneste. God het my geroep vir die Here te werk, voor ek my hart vir die Here gegee.
Vandag staan ek hier vanoggend voor U. Ek sê vir U, daar's 'n roepstem van God af. Na jou toe. Hoor jy wat oor het? Maar wat nie hoor nie, luister vanoggend. Die Here roep jou en hy sê kom na my toe. Ek sal vir jou 'n verandering in jou lewe gee. Omstandighede gaan daar wees. Ek het baie maal vir die getuig ons plan gemaak het om brandstof te hê vir die kerk. Tot die dag wat ek die Here aan sy woord vat. En die woord van die Here sê geloof is 'n vaste vertroue. Dinge wat ek nie sien nie, maar dit wat ek vermoed. En ek vir my vrou sê ek maak nie weer 'n plan om die kerk toe te gaan nie. Net arrogansie uit nie. Ek het geweet my God kan. Ons het nie volop gehad nie. Maar ek kon elke Sondag in die kerk wees. Want God kan. Ek en U kan nie. Sê Here, maar ek weet nie hoe om los te kom nie. Trust God. Here, hierdie baan van die negatiewe is so sterk in my lewe. Dit trek my in die afgrond in. Vertrou op God. Want die woord van die Here sê onderwerp jou aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. Dieselfde godheid wat in die Ou Testament gesê, as jy deur die water gaan, dit sal jou nie oorstroom nie, die rivier sal jou nie nat maak nie. Die vuur sal jou nie brand nie, of skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Roep uit in die Nuwe Testament. In Johannes 15 sê hy, vers 1, ek is die ware wynstok en my Vader die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Kan die skrif lieg? Jy sit vanoggend en jy dien die Here al vir jaar. Jy sê, Here, ek is vasgevang, ek kom nie los nie. Dan gaan dit goed vir 'n tyd lank, dan vang ek jou vas. Dan gaan dit goed vir 'n tyd lank, dan vang ek jou vas. Hy sê, ek is die ware wynstok en my Vader die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, kap ek af. Elke loot wat in my vrug dra, maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Hou aan bely. Soek die Here soos nog nooit van tevore nie. Smeek om vergifnis. Hy kan jou skoonmaak, sodat jy meer vrug kan dra. Sy seun het aan die kruis van Golgotha gesterwe. Vir my en U. Hy sê in vers 8 sê, hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug kan dra. Julle sal my disippels wees. Soos my Vader my liefhet, het ek julle ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Wil ek teruggaan, wat ek vir u gesê het, die 10 gebooie. Baie mense hou vas aan die 10 gebooie. Wat is 'n gebod? Dit is 'n opdrag. Hierdie hele skrif van Genesis tot Openbaring is vol gebooie. Wat die woord van die Here sê, elke skrif is deur God ingegee. Elke skrif is 'n gebod van God af, wat ek en u in moet bly. Weet jy wat het gebeur toe my vrou haar hart vir die Here gee? Nou, ons oorlede pastoor het altyd gesê, sy kom uit die bos uit. Sy kom uit die vuil wêreld uit.
Ek kom uit die skoon wêreld uit. Ek het in die kerk groot geword vol sonde en ongeregtigheid. Maar daar was man en vrou wat die Here gedien het in vlees en waarheid. Dan lees sy in die woord van die Here. Maak dit toevallig op die regte plek ook. Rein en onrein diere. Die woord van die Here sê in Deuteronomium, ek mag nie sekere goed nie eet nie. Weet jy wat? My vrou kon die lekkerste makaroni en kaas gemaak het. Sy lees in die woord van die Here, ons mag nie vark eet nie. Weet jy wat maak sy? Sy gee nie daai bacon vir die honde nie. Sy gooi dit in die asbak, so sy kan nie al sonde vir die diere gee nie. Dis opregtheid van die hart af. Sy was baie lief vir 'n stukkie vet op die vleis. Dink sy is vandag nog lief daarvoor. En ek lees vir haar uit die skrif uit, want ek hou nie van vet nie. En ek dink die vet is goed vir 'n mens. Sy mag die vet nie eet nie, want dit behoort aan God. Wat maak sy? Hoekom het jy dit nou vir my gelees? Nou weet ek dit staan daar, ek mag dit nie doen nie. Dis wat opregte kind van die Here, as jy by die Here uitkom. Jy lees iets in die skrif en jy implementeer dit in jou lewe. Of dit in die Ou Gebod is of in die Nuwe Testament. Want die hele skrif is deur God ingegee. Van Genesis af tot in Openbaring getuig van Jesus Christus wat vir ons sou kom. Ek kyk vandag in die wêreld daar buite. Israel glo nie in Jesus Christus nie. Ons ken die skrif en ons ken wat gebeur. Hulle glo in die Torah. Dan kom hierdie nuwe mense en lees hulle vir hulle in die Ou Testament skrifte. Sê hulle, dit klink soos Nuwe Testament. Hy getuig van Jesus Christus. Sê maar dis nie tot Ou Testament. Die hele skrif is deur God ingegee. Ek kan nie een titel of iets wegvat van hierdie woord. Wil ek vanoggend vir u sê, God roep uit na elkeen van u toe vanoggend. Sê, Here, ek dien die Here nou al soveel jaar. Kom terug na die beginsels toe. Kom terug na jou eerste liefde toe. Kom terug na dit toe wat jy in die eerste plek besluit het. Jy wil die Here dien en begin van daar af weer van voor af te bou. Hou jou oog op Jesus Christus, die leidsman van alle volleindinge. Hy is die begin, hy is die einde. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hou jou oog op hom en laat die liefde van Christus uitskyn na die wêreld. Want deur sy wonde is daar vir ons genesing gekom. 1 Korintiërs 11 vers 26 sê. Kom ons lees vers 23. Hy sê, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Dat die Here Jesus Christus in die nag wat hy verraai is deur een van sy eie, die brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so oor die beker na die ete met hierdie woorde. Hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle hy drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here Jesus totdat hy kom. Gaan oor na die nagmaaltafel, hy roep uit vanoggend. Skrif sê baie duidelik, is nie hy wat begin nie, maar is hy wat volhard tot aan die einde toe. Daar is 'n ander skrif wat sê, jy wat meen dat jy staan, pas op dat jy nie val nie. Vanoggend vir jy sê, die wêreld daar buite, die sondaar daar buite, is net soveel werd, soos ek en nie wat in hierdie gebou sit. En die skrif sê, God stel konings aan, en hy stel konings af.
Ons het baie maal profesie gehoor wat gesê het, moenie dink daai stoel wat jy op sit behoort aan jou nie. Jy gaan vandag hier wees en môre is jy weggevat in die genot van hierdie wêreld. Net so. Net so. Vandag gee die Here jou kans as jy kom na my toe. Almal vermoed en was baie dit. Almal wat vermoed en belas is, kom na my toe. As jy 'n sondaar is daar buite, roep uit, sê Here help my. Kom ons sluit net die oë, vir ons oorgaan net aan. Here, ek wil vir u vra, terwyl ons oorgaan na die nagmaaltafel toe. Here, dat u ons harte sal oopmaak om ontvangbaar te wees vir dit wat u vir ons gee. Ek wil die seën van die Here oor hierdie tafel bid. Here, dis 'n sakrament wat ons hou. Maar Here, dat dit vir ons 'n werklikheid sal word soos ons dit gebruik vanoggend. Soos ons daai brood neem en daai bloedbeker drink, die bloed van die Nuwe Testament, dat ons sal besef, U het die prys vir ons betaal. Seën dit in ons liggaam is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Hier sy wonde. Deur sy wonde is daar vir ons genesing. Daar's 'n liedjie wat sê deurgedra. Hy het my deurgedra. Deur die storms van die lewe was hy altyd deur dankie. Deurgetrou. Het God homself nie aan my nie meer as genoeg bewys dat hy die getroue en die waaragtige is nie. Sy neem eet. Dit is my liggaam vir julle gebreek. En die beker na die maaltyd. Die bloed van die Nuwe Testament. Hier staan ons vandag met 'n keuse in ons hande. Kan kies of ek die wêreld wil dien en of ek Christus deel van my lewe wil hê. Drink almal daai. Amen. Sê vir die Here dankie vir dit wat hy vir ons gestoor het. Ek vra dat hy die naprediker van hierdie woord sal wees. Dat hy die een sal wees. As jy die geklop in jou hart hoor, maak oop vir hom. Dat hy met jou maaltyd kan hou. Amen. Kom ons staan. Gaan ek my pa vra vir ons dienste vandag. Vader, baie dankie vir die woord wat uitgegaan het. Here Jesus. Ek wil vra dat die Heilige Gees die naprediker sal wees van dit wat uitgegaan het. Vra dat die verheerlik sal word, Here, dankie dat ons weet vanmôre dat U ons kan beskerm en bewaar. Here, halleluja. Here, seën die lippe van klei wat gehoorsaam was om die woord te bring. Here, ons Gaan saam met elkeen van ons. Ek vra dat U vir ons onder U bloed sal hou. Vra dat U verheerlik word, is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Mag jy 'n geseënde week in die Here hê, dien die Here met blydskap tot ons mekaar weer sien.